Ons luister vanoggend na nog 'n pragtige gelykenis van Jesus, die lamp onder die emmer, waarvan Markus skryf in Markus 4 vers 21 tot 25. Duisternis sak stadig toe, waar ons rustig ontspan op die stoep. Langs die watervoer begin die eerste paddas opwarm vir vanaand se groot konsert. 'N Kriek stem sy viool in en ouma Tarntal tjitjitjitjitjir oor vertoewend om al haar kinders en kleinkinders en agterkleinkinders by mekaar te kry. Hulle moet baie wyd verspreid wees, want haar kras stemmetjie weer galm deur die klowe van waterval boven, sodat niemand kan sê dat hulle nie gewaarsku is dat die nag hier is nie. Nou toe, por oupa ons aan, en dan weet ons, dit het tyd geword vir die deploys van soet melksvlei. Die huis is pik donker as ons allemaal op die streep die gang af kraak, kraak op die plankvloere. Die donker wil my aan die keel gryp, maar gelukkig is die groot mense daarom hier. Ek sorg dat ek baie naby aan oupa loop. Het wil so al vir my klink of die vloer vanaand meer kraak as gewoonlik. As ons die eetkamer deur oopstoot, maak dit 'n liederlike skreeugeluid. Ek gril tot diep in my murgbene. Ouma trek 'n vuurhoekie. Die parafienlamp se pit vat vlam. En skielik is die duisternis weg. Skoonveld. Een enkele, simpele parfienlampie, laat die donker soos mis voor die son verdwyn. Verlig kyk ek om my rond. Inderdaad, lyk alles nog presies net soos wat dit in die helder daglig gelyk het. 'N wonderlike ding, 'n lamp. So eenvoudig, en kyk net watter wonderwerke kan hy verrig met donkerte. Maar nou sê Jesus vir sy volgelinge, dat 'n mens dalk daaraan mag dink om 'n lamp onder 'n emmer te sit, of erger nog, onder die bed. Dis 'n lagwekkende situasie, want wat sal dan nou die doel van so 'n lamp wees? Hy sal totaal nutteloos wees. In die eerste plek is hy ontwerp om lig te maak, maar wat help het as jy juis die lig wegsteek? Die koninkryk van God was aan die kom. So het Jesus by verskeie geleenthede aan sy hoorders gesê. Ons moet hierdie gelykenis van Jesus in hierdie lig sien. Die koms van die koninkryk is natuurlik 'n baie, baie wye konsep. Maar in die heel eerste plek gaan dit oor Jesus se groot versoeningsdaad. Op die stadium toe Jesus hierdie gelykenis vertel het, was dit alles nog werklik soos 'n lamp onder 'n emmer, waar daar slegs 'n klein skreefie lig onder deur geskyn het. Selfs Jesus se intieme vriende het nie eers die vaagste benul gehad van waaroor dit gegaan het nie. Sommige het wel 'n wille raaiskoot gewaag, te sê dat Jesus dalk die Messias kon wees. Maar selfs hierdie bewering was baie vaag, want hulle het totaal aan 'n Messias verwag. Hulle het 'n Messias verwag, wat hulle van die Romeine sou bevry, en dan sou heers as ewige koning oor Israel. Maar dit alles sou verander, want niks is verborge wat nie blootgelê sal word nie, sê Jesus vir hulle. Die groot geheim oor die Messias sou weldra tog uitbesyn word, soos wat 'n helder lamp op 'n staander sy lig versprei en die duisternis verdryf. Laat die wat ore het om te hoor, luister, so vermaan Jesus sy hoorders. Hulle verstaan nie mooi nie. Hulle weet nie mooi wat Jesus bedoel nie, maar uiteindelik sou hulle tog later verstaan.
Dit sou 3 jaar neem vir hierdie manne, voordat hulle werklik vir die eerste keer sou kon verstaan waaroor dit alles gegaan het. Maar hulle het aggeslaan op Jesus se woorde en toe hulle alles uiteindelik verstaan na Jesus se hemelvaart, het hulle sy woorde onthou. Wanneer die Heilige Gees op hulle uitgestort word, kom lê daar 'n nuwe taak op hulle skouers. Nou sit hulle nie meer aan Jesus se voete en luister nie. Nou is hulle daai lampe waarvan Jesus gepraat het. Nou, wat is die doel van 'n lamp? Natuurlik, om lig te versprei. Hulle taak was nou om as lampe die lig van Jesus en die koninkryk van God te versprei en dit uit te basuin aan die wêreld. Maar vir 11 manne, onthou, een het gesneuwel, né? Vir 11 manne was dit 'n haas onmoontlike taak om met uiters beperkte kommunikasiemiddele hierdie lig aan die ganse wêreld uit te dra. Daarom het elkeen wat die lig van hulle ontvang het, ook self 'n lampie geword wat die lig weier en weier laat verskyn het, totdat dit self tot in die hartjie van die bose Rome, soos 'n vuurtoring, die lig laat skyn het. Die Here het vir my en jou ore gegee om te kan hoor. En vandag moet ons aandagtig luister, want net soos wat die Here 2000 jaar gelede die nuwe gelowiges as lampe aangestel het om sy wonderbare lig te versprei, so sê hy vandag ook vir ons, dat elke gelowige, dis ek en jy ingesluit, 'n lamp is. En soos enige lamp is ons doel om die lig van Jesus te versprei. Soos die disippels van ouds toegerus is deur die Heilige Gees vir hulle taak, so is ons ook deur dieselfde Heilige Gees toegerus. Ons het dus geen verskoning nie. Dit beteken nie dat elkeen van ons moet preek nie. Net soos wat daar baie verskillende soorte lampe is, so het elkeen van ons ook ons eie unieke talente gekry. Die groot opdrag is, dat ons nie daardie talent onder 'n emmer of onder die bed mag wegsteek nie, maar dat ons Jesus se lig sal laat skyn deur ons talente te gebruik tot eer van God. Luister dus vandag biddend, nou wat die Here se opdrag aan jou is. Watter wyse wil hy hê dat jy sy lig sal laat skyn in die wêreld? Kom ons bid. Here, dankie vir die talente wat u my gegee het. Dankie ook dat ek hulle vrylik mag gebruik en veral om die lig van Jesus te laat skyn. Help my om u stem duidelik te hoor en gee my die wil om te doen wat u van my vra. Amen. Gaan laat skyn jou lig vandag.